hierso by ons vanmôre. Ek hoop julle die worship lekker geniet. En maar vol vanmôre. Welkom hier daar by die huis vanmôre en hierso by Bethlehem in Port Nolloth. En ons is sommer dankbaar dat ons almal van julle vanmôre hierso het en kan ingeskakel op wees by ons en ons eer u daarvoor. Nou, ek wil vanmôre met u praat oor iets, maar ek het die week het ek gebattle, as ek dit so kan sê, met 'n tema. En ek gaan praat oor Jona vanmôre. Julle kan maar julle Bybel so lank oopmaak by Jona. Hy's iewers, hy's nog nie die walvisse maag, hy's uit, so hy's iewers in jou Bybel. Is Jona. Ek het gesukkel vir 'n tema rondom dit, en ek het nou baie gepraat en gesê, jou ongehoorsaamheid bring mense om jou tot te val ensovoort. So, en ek het tot maar tussen hulle een uitgesoek, wat ek wil sê, my tema vanmôre is, gehoorsaamheid verander Jahwe se toorn na genade. Amen. Nou, die gehoorsaamheid daarvan, en ek gaan met julle deel vanmôre oor Jona. Is nie 'n storie nie, is 'n mooi gedeelte in die woord van Abba Vader, en ons gaan kyk vanmôre, wat wil hy van my en jou sê, en vir my en jou sê, vanmôre oor hierdie gedeelte. Maar kom ons sit net so, dan bid ons saam. Abba Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons vanmôre na die woord van waarheid kan luister en lees. Want u wil met u mensies praat vanmôre, soos wat u ook met Jona gepraat het. En ek bid vanmôre dat elkeen wat hier vanmôre luister en vandag na die boodskap luister, 'n geopende oor het, om dan waar te neem wat die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, vir my wil sê vanmôre. Want hy sê in die woord, hy wat 'n oor het, laat hom hoor. En ons is vanmôre ingestel op u woord. En ek bid vanmôre dat u my as die prediker maar net weg sal vat en my agter die wyl sal sit. Dat mense nie na my gaan kyk nie, maar dat hulle gaan luister, wat sê u vanmôre. Maar gebruik my as die instrument. En daarvoor dank ons Heer. Ek bid dit in die naam van Yeshua. Amen. Goed, kom ons Jona dan gelukkig net 4 hoofstukke. En ek gaan al 4 vanmôre hanteer, maar ons gaan dit nie, ek gaan deur dit gaan, maar die eerste gedeelte is vir my die belangrikste, en dit is waar die groot tema gaan uitkom vanmôre. Kom ons lees dit vanmôre. En daar is sekere gedeeltes wat ek op gaan klem lê, en die heel eerste versie is, en die woord van die Here, die woord van Jahwe, sy woord het gekom tot Jona, die seun van Amittai, en gesê, nou hierdie is, ek het vanmôre myne maak, en ek wil hê, iemand dit Isen maak, dan kan u sê, dan gaan ek sê, die woord van Abba Vader het tot Bertus gekom, die seun van my pa se naam was Joachim. Ek wil hierdie my eie maak, en ek wil hê, wanneer u luister na die boodskap, om hierdie boodskap joune te maak. Jona is nie meer daar nie, en ek gaan dit vanmôre sê, ek gaan dit dalk later weer sê, die Jona wat ons hieroor lees, is nie meer hier nie, hy is dood. Maar die God waarvan ons praat, wat Jahwe is nog steeds hierso. Amen. En dieselfde God wat Jahwe is, wat met Jona gepraat het, praat vanmôre met Bertus en jy wat jou naam wil sê. So dit gaan nie 'n nice storieetjie wees wat ons gaan hoor vanmôre oor iemand nie. Daai iemand gaan ek en jy wees vanmôre. Die woord het tot Jona gekom en vir hom gesê, maak jou klaar en gaan hier na die groot stad Ninive en preek daarteen, want hulle boosheid het opgestyg
voor my aangesig. Hy word geroep, en hy word gesê, gaan. En dan vers 3, maar, but, ons praat ons baie en as ons sê, dan sê ons, al die goedjies, but, of ons praat dit sê, maar, nou die oomblik wanneer daar 'n maar inkom, dan gebeur iets. In vers 3, maar, Jona het hom klaar gemaak om na Tarsis te vlug, van die aangesig van Jahwe af weg. Nou, en hy het na Jafo afgegaan, en 'n skip gevind wat na Tarsis sou vaar, en hy die reisgeld daarvan voorbetaal, en daarin geklim, om saam met hulle na Tarsis weg te vaar, van die aangesig van Jahwe, van God af. Nou hou dit net so, moenie bly nie. Ek gaan net gou vir jou Psalm 139 vers 7 lees. Waar sou ek heen gaan van u gees, en waarheen vlug van die aangesig? Ek gooi hom sommer so in. Woord, terug. Hierdie ou het gedink, hy gaan wegvlug. Ons gaan nou by alles kom. Hier kom vers 4 weer, maar. Eers het die mens gesê, maar. En hier kom die tweede vers, maar. Jahwe, die Here, het 'n sterk wind op die see gewerp, en toe daar 'n groot storm op die see ontstaan het die skip gevaar geloop om skipbreek te lei. Toe word die seeliede bang, en hulle het elkeen tot sy God geroep, en die lading wat in die skip was, in die see gegooi, om vir hulle verligting te bring. Maar, weer die mens, Jona het na die onderste dele van die skip afgeklim, en daar gaan lê, en vas in die slaap geraak. Daarom kom die skeepskaptein na hom toe, en sê vir hom, wat bekeer jou, dat jy so vast slaap? Staan op, en hier is my mooi ding, en roep tot jou God. Miskien sal die God, ons red, sodat ons nie gaan vergaan nie. Ons gaan dit nou 'n bietjie in diepte behandel. En toe sê hulle vir mekaar, kom ons laat ons lood, dan sal ons weet om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. En hulle het gelood, en die lot het op Jona geval. Hoe lucky, daar wen hy die lot tou. Jona het nie gedink, die gaan 'n looitjie op hom geneem word, en daar wen hy dit so vraggies. En hulle sê vir hom, vertel ons tog, om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. Wat is jou nering? En waar kom jy vandaan? En wat is jou geboorteland? En uit watter volk is jy? So hierdie manne peper om het vra. Vers 9, en hy antwoord hulle, ek is 'n Hebreër, en ek vrees Jahwe, die God van die hemel, wat die see en die droë land gemaak het. En toe word die manne baie bang en sê vir hom, wat het jy nou gedoen? Want die manne het geweet, dat hy van die aangesig van Jahwe af wegvlug, want hy het hulle dit te kenne gegee. Verder sê hulle vir hom, wat moet ons met jou doen, sodat die see om ons heen kan bedaar, want die see het al hoe onstuimiger geword. Hoe langer Jona daar gesit het, hoe meer het hierdie see onstuimiger geword. Vers 12, en hy, Jona, antwoord hulle, neem my en gooi my in die see, dan sal die see om julle heen bedaar, want ek weet dat om my ontwil hierdie groot storm oor julle gekom het. Nogtans het die manne geroei om die skip weer land toe te bring, maar hulle kon nie, omdat die see hoe langer, hoe onstuimiger teen hulle geword het. Vers 14. Sien, is iets besig om te gebeur. Toe roep hulle tot Jahwe en sê, ag, Here, laat ons tog nie vergaan nie, weens die lewe van hierdie man. Ek lê klem op sekere goede.
en bring geen onskuldige bloed oor ons nie, want U, Jahwe, het gedoen na U welbehaag. En hulle het Jona geneem en hom in die see gegooi, en die see het stil geword van sy onstuimigheid. Toe het die manne Jahwe gevrees, die manne wat waar was? Op die skip. Die wat nie aan hom geglo het nie. Hier kom hierdie ouens en hulle maak 'n slagoffer aan Jahwe gebring en hulle het geloftes gedoen. En luister vers 17. En die Here en Jahwe het 'n groot vis beskik om Jona in te sluk. Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van hierdie vis. Ons is nie klaar nie, ek gaan net eers al stop. Al kom 'n tyd in jou lewe wat Jahwe jou roep. En hy sê vir jou, gaan na 'n plek toe. Jy skop vas. En jy sê, ek gaan nie soontoe nie. Hierdie gedeelte is my Marula se roep, klomp jare gelede. En ek was Jona. So as ek vanmôre met u kan praat daaroor, dan wil ek vir jou sê, sit jou naam elke keer in Jona, dan sê jy Bertus. Ek wil nie name sê nie, jy sê jou naam. En die woord kom en hy sê vir ons, die woord van Abba Vader het tot Jona gekom en gesê, ek stuur jou na 'n spesifieke land toe. Hoekom is jy in Port Nolloth vanmôre? En hoekom is jy daar waar jy is? Waar jy ook al luister, hoekom is jy daar? Partykeer is ons daar omdat ek wegvlug van 'n plek af. Hier moet baie mooi luister wat hier gebeur. Hier gebeur 'n baie belangrike ding. Partykeer is ek op 'n plek waar ek nie moet wees nie. Dan val die mense om my. Ek is ongehoorsaam aan Jahwe. En dan gebeur dit dat wanneer ek in daai omstandighede sit, dan begin die dinge om my druk. Want ek het besluit, ek gaan nie waar hy my stuur nie. It's all about me. Daar's 'n liedjie wat sê, I did it my way. Glad nie 'n mooi lied nie. Ek doen dit my manier. Ek gaan my nie laat voorskryf deur God nie. Waar hy hierso sê, ek, wat Jahwe is, stuur jou na 'n land toe. Omdat ek omgee en ons gaan nou daarna kyk, wat daar aan die gang is, Ninive. En Jona sê, want Jona het geweet van Ninive. Ons gaan aan die einde sien daarna. Hoekom gaan hy Tarsus toe? Want hy het nie kans gesien vir die mense in Ninive nie. Een man, een vrou word geroep om 'n stad te red. Jy sit vandag dalk en jy luister na hierdie boodskap. Is jy op die plek waar jy moet wees? Ek vra maar net. Jy sal weet. En is jy daar om Abba Vader se roeping op jou lewe uit te voer? En hier sien ons dit, Jona het 'n kaartjie gaan koop, Jona het sy eie ding gaan doen, Jona het op die skip gaan klim, en hy het Tarsus toe gegaan. Doen ek en jy dit nie ook baie keer nie? Ek doen my eie ding. Ek sal julle wys, ek sal 'n sukses maak daarvan. Ek sal hierdie kant toe gaan. En ek klim op die boot en hy ry. Shame. Weg van die aangesig van Abba Vader af, dink hy. In vers 4 kom en hy sê, maar God is nie klaar met jou nie. Hy het nog nie sy laaste skuif gedoen nie. En al wat hy doen is, hy begin en hy blaas oor die see. En hy sê vir die wind, maak die manne bang. Die wind kom op, en ek en Marula was al op die see van Galilea.
Hy raak nie jou maat as jy, want dis 'n ander preek, hy lê in 'n kom, daar gaan winde daar deur. Maar maak nie saak waar hulle was nie. Abba Vader sê, wind, waai. Hierdie ouens begin bang word, en luister nou mooi. Hulle begin hulle belangrikste goed oorboord gooi. Hulle kos, om te survive. Jona gaan lê onder in slaap. Hy is die oorsaak van die probleem, hy gaan lê in slaap. Ek en jy is baie keer op 'n verkeerde plek, waar God my nie gestuur het nie, en omdat jy daar sit, gebeur dinge in jou omgewing, in jou werk. En ek was daar. En as ek 'n stukkie daaroor kan getuig, ek het in 'n besigheid saam met my swaar hulle gesit, en kwotasies en kwotasies en kwotasies gedoen, daar's niks het gebeur nie. Die besigheid was besig om te duik. En vir 'n tweede keer toe kom 'n profeet by my en sê vir my, jy is die oorsaak dat dit gaan in daai besigheid soos wat dit gaan. Want jy is ongehoorsaam. En dit was die tweede keer wat dit my gesê is. Ek roep jou om te gaan. En ek het gesê, nie nou nie, ek gaan nie. En dis toe Abba Vader ons hiernatoe geroep het. En ons besluit, ek klim uit. En toe daar vir my gesê word, is alright, jy kan einde van die maand uitklim, toe sê ek, ek gee jou nou groet. Nou. Is nie nodig om te sê wat het gebeur met die besigheid nadat ek daar uitgeklim het nie. Ek was die oorsaak omdat ek ongehoorsaam was. En daarom kan ek vanmôre hierdie preek weer preek en vir u sê, dat is jy op die plek waar Abba Vader jou gesit het, met 'n plan, of doen ek dit my manier, doen ek dit op my saak. Hierdie manne trek lood en hulle val dit op Jona en hulle sien en Jona erken, maar ek is nie op die regte plekkie, en hulle sê vir hom wat, en Jona sit met hierdie ding, as julle my net in die see kan gooi, laat ek kan verdrink, dan gaan ek liewerste dood, voordat ek Ninive toe gaan. Hoor mooi wat het ek gesê. Wat sê ek en jy baie? Oor my? Mooi. Oor my dooie liggaam sal ek nie so toe gaan nie. En Abba Vader sê, is dit? Nou voordat jou liggaam dood is, gaan ek jou stuur. En jy skop teen hom. En Jona kom en hy sê, gooi my in die see in. Jona het geen vrees vir hy golwe nie, want sy vrees vir die stad Ninive en die opdrag van Abba Vader is groter as die vrees vir hierdie golwe en hierdie dood. Gooi my! En Abba Vader sê, 'n skip het jou ingevat en 'n duikboot sal jou uitvat. Daai duikboot se naam is toe Mr. Whale. Nou of die mense nou sê, 'n walvis kan nie Jona insluk nie en I don't care. Die woord sê, 'n walvis, en 'n walvis is 'n walvis. Maak nie saak of sy keel so groot is nie, hy kon Jona geswink het en in is hy, of hy kon sy keel oop. Dis besides the point. Abba Vader kom, God almagtig, wat alles gemaak het, wat enigiets kan doen wat hy wil. En hy beveel 'n walvis, gaan haal net my werker. Kom. 3 dae, 3 nagte, ons gaan nou daarby uitkom. Wat sê vers 17? En Jahwe beskik 'n vis.
So my boetie, my sussie, jy wat hier sit, jy wat inluister vanmôre, wat lekker daar sit, baie keer beskik Abba Vader iets om jou net in te sluk en uit gaan spoeg. My woorde, baie keer omdat jy ongehoorsaam is, maak dit die vis naar, hy spoeg jou uit. Nou kyk mooi rondom dit, wat is besig om te gebeur wanneer God jou roep, en jy skop haar teen. Ek is baie ernstig as ek vanmôre dit sê, jy stel ander mense se lewens in gevaar. Die woord sê dit. Hierdie mense is bang, want hulle was bang, hulle sink, en hulle vergaan, omdat een ou weggevlug het van Abba Vader se aangesig af. As ons nou verder aangaan, gaan ek dit net begin saamvat, en hier kom Jona, die vis sluk hom in. Hy het nou weggehardloop, en hier kom en hy begin bid, en Jona het tot die Here, sy God gebid, in die ingewande van die vis. As 'n ou liedjie op berge en in dale en oral. Oral. Waarheen sal ek vlug? Sal ek in die ruimte ingaan? Hy's daar. Sal ek onder die grondtonnels gaan? Hy's daar. Sal ek in die waters onder die aarde? Hy's daar. Waar gaan jy wegvlug? Sy gees is oralste. En Abba Vader ontmoet hom binne in die vis se maag. Want hy roep na hom daar en hy kom uit my benoudheid het ek tot Jahweh aangeroep. Nou is hy benoud. Nou in die skip, toe hy daar gelê het en die ander was benoud, toe was hy nie benoud nie. Nou is hy benoud. Weet jy hoe donker is dit daar binne? Hy het hom nie ingesluk met sy flits nie. Hy is ingesluk met niks. Voel jy ook nie baie keer in 'n donker tyd in jou lewe nie? Voel jy ook nie baie keer daar is 'n tyd in my lewe wat ek kan niks meer raak sien nie? Niks. Ek is donker. En in hierdie tyd is Abba Vader besig om met hom te stoei en hy met hom, met Abba Vader te stoei. En hy kom en hy sê, ek is weggestoot, weg van u oë, tog sal ek weer u heilige tempel aanskou. Ek is weggeskuif, tog sal ek weer u heilige tempel aanskou. En dit is in hoofstuk 2, vers 4. Hierdie ou weet, hy het ons aangejaag. Hierdie ou weet dat hy was ongehoorsaam gewees aan wat Abba Vader vir hom gesê het. Kan ek weer miskien die vraag vra, waar is jy? Is jy op die plek waar God jou gesit het? Of is jy op jou plek? Vers 7 kom en hy sê, toe my siel my versmag het ek aan die Here gedink, en my gebed het tot by hom gekom in die heilige tempel. Die wat nietige afgode vereer, verlaat die een wat vir hulle goedertieren is. Jona kom en hy roep uit en hy sê, u sien my waar ek is. En hy kom berei in vers 9 en hy sê, daarenteen sal, aan u offer met 'n stem van lof, wat ek beloof het. Hy sê, ek sal aan u offer wat ek beloof het, sal ek betaal. Dit wat ek aan u beloof het, sal ek betaal. Jy kan dit lees vers 9. Die heil behoort aan Jahweh. Hy kom en hy kom bely. Ek erken, ek is op die verkeerde plek. En hier kom die maar, wat ons in die vorige hoofstuk gelees het, word daarop. In vers 10, daarop het Jahweh die vis beveel om Jona op die droë grond te gaan uitspoeg. Amazing.
van die droëgrond af, op die skip, in die water, deur alles. Nou kan 'n ou net sê, maar Jona, hoekom? Is jy so dom? En dalk sit ek en jy vanmôre wat jy luister na hierdie boodskap en sê, maar dis waar ek al was. Ek het daai draai gaan loop, omdat ek ongehoorsaam was. En Abba Vader kom en hy stuur hom deur hierdie duikboot, deur die vis. En hy gaan sit hom op die plek waar hy sê, dis waar ek jou wil hê. Ek glo nie dat ek en jy vandag gaan kom op 'n plek waar ons eers deur hierdie trauma moet gaan, en ander mense deur trauma moet sit, en ander mense deur die gevare moet sit, omdat ek ongehoorsaam is nie. As ek in my kar klim en ek jag Kaap toe teen 190 km/h, en daar's 4-5, my familie is in my kar, dan sit ek, my familie, in die gevaar, omdat ek die wet oortree van die pad. Sê altyd, as jy oor 120 gaan, dan klim Abba Vader uit. Klim in die kar uit. En as jy so oor 160 gaan, dan klim die duiwel uit, en dan is jy alleenig. Jy het nie nodig om ekstra kollektor in te gooi vir dit nie, ek sê dit sommer so besides. Maar die feit van die saak is, hy kom sit hom op die plek uit, waar hy vir Jona wil hê. En hy sê, Jona, I choose you. Ek het jou gekies. Hy kon baie ander mense gekies het, maar ek het jou geroep vir hierdie spesifieke doel, vir hierdie spesifieke taak, het ek jou geroep. Luister mooi hoofstuk 3. En die woord van Abba Vader het vir die tweede maal tot Jona gekom en gesê, ek kom vir die tweede keer by jou, en ek sê vir jou, gaan. Dan kan ons die vraag hierso vra, hoeveel keer moet Abba Vader dan nog met my praat? Nou is hy nie meer maars nie. Maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive en verkondig daar die boodskap wat ek jou sal gee. Hy kon nie in die vis 'n boodskap voorberei nie. Hy het nie geweet wat om te doen nie, dis hoekom hy gevlug het. So ons net bietjie hier kan vas, en dan kan ek vanmôre vir u vra, Abba Vader sê vir jou, nie eens na 'n ander land of 'n ander dorp toe gaan nie. Hy praat met jou binne in Port Nolloth en hy sê vir jou, gaan na daai huis toe. Gaan na daai mense toe. En gaan vra vir hulle, waarmee is jy besig? Waarmee is jy besig? Klaar. En trou en loop. Hulle sal weet waarmee hulle besig is. Of hy sal sê, dit wat jy mee besig is verkeerd. Draai om en loop. Abba Vader sal jou stuur met 'n spesifieke boodskap, want as jy nou die ding probeer inkleur, gaan jy jouself uit die ding uitpraat. Vers 3 wat nou vermooi is, en toe kom Jona en hy maak klaar. Hy kom was al die slijm van die walvis van hom af, en hy kom was al die goed af, en hy sê, maak klaar en gaan na Ninive, volgens die woord van Jahweh. En Ninive was 'n onsaglike groot stad, 3 dagreise groot, ver en wyd. Baie mense, ons gaan nou sien hoeveel was daar. Hy sê vir hom, ek stuur jou gaan. Ewe skielik is Jona gehoorsaam. En hy gaan. Nou kyk mooi wat hier gebeur is om op 'n preek 'n bietjie so, en Jona het begin met 1 dagreis ver in die stad in te gaan, en het gepreek en gesê, die stad is groot, 3 dagreise, Jona stap 1 dagreise, en Abba Vader sê vir hom, en toe ek hierdie preek
hierso kom, toe begin ek vir myself lag eendag en ek sê, ek wonder wat sal gebeur hierso as ek hierdie preek kom preek. Wat ek nou gaan preek. Ek gaan julle nou Jonas se preek preek. Jonas stop. Het iemand 'n stopwatch? Time gaan gooi hierdie wat ek nou gaan sê. Jonas begin preek. En hy sê, nog 40 dae, dan word Nineve verwoes. En hy dra my dood. En ek sien ek kom staan hier en ek sê, nog 40 dae, dan gaan Port Nolloth. En ek loop, sê Kobai. Gaan sê, wat is fout met hierdie pastoor? Dis al wat God my gesê het om te sê. Dis die kortste preek wat daar is, nog 40 dae. Nou, Jonah, hoekom het jy so geworry om dit te kom sê? Maar daar was iets verskyn in sy hart gewees. En luister mooi wat gebeur. Van die ongehoorsaamheid na die gehoorsaamheid is iets besig om in die gees te gebeur. En nadat hy dit gesê het, nog 40 dae, dan word Nineve verwoes. In vers 3, en die manne van Nineve het God geglo. God geglo? Was daar nou regtig mense wat God geglo het? Ja, daar was. Want hulle het gesondig. Ekskuus. En hierdie manne wat God geglo het, kom hulle roep 'n vasdag uit. En hulle sê groot en klein almal, beeste, vee, almal moet 'n rougewaad aantrek. U sien wat is besig om te gebeur wanneer ek en jy gehoorsaam is en ons kom voer Abba Vader se opdrag uit. En ewe skielik gebeur iets. Jahwe het nie vir Jonah gesê, vat 'n klomp manne saam met jou, gaan na die stad, kry die grootste paviljoen, stuur die mense in, sit strooibiljette uit, roep hulle op na die paviljoene toe en gee 'n boodskap vir hulle vir bekering. Gaan en gaan red mense nie. Gaan en gaan doen, wat noem jy dit? Uitreiking. Kom ek op die woord nie. Nee, hy sê dit vir hom, gaan sê dit. En die mense kom in beweging. Net soos wat Abba Vader vir 'n walvis gesê het, gaan en gaan sluk in, soos die walvis gehoorsaam, hy kom na hierdie man van God toe, hy kom na sy woord wat gespreek is, hy vat hom, hy gaan sit hom uit, en toe hom uitgespoeg het, dink ek, die walvis het vir hom gesê, gaan doen jou job. Wat 'n walvis het ooit weer daarna iemand ingesluk en hom gaan uitspoeg? Nooit weer nie. Hoeveel keer moet dit in my lewe gebeur, wat ek op 'n punt moet kom en gaan sê, maar ek moet hoor wat Abba Vader vir my sê. En toe hy dit doen, toe kom mense in beroering. En mense begin sê, kom ons roep 'n vasdag uit. Die Bybel sê, hierdie woord is 'n waarheid. En hierdie woord glo ek aan. Hierdie woord kom en sê, die manne het 'n vasdag uitgeroep. En hoor mooi sê, vers 6 sê, toe die berig by die koning kom. Sjoe. Toe hierdie berig by die koning kom van Nineve. Kyk wat doen hierdie koning. Het hy opgestaan van sy troon af. En sy mantel afgehaal, en in rougewaad gehuld, en in die as gaan sit. Hierdie man het sy koningsgewaad afgetrek. En hy het 'n rougewaad aangetrek, en hy het in die as gaan sit. Het Jonah met die koning gepraat? Nee. Die woord van Abba Vader, toe hy val van Jonah af,
in die mense in, het die gees van Abba Vader begin vloei van mens tot mens by die koning. Hierdie koning kom en hy het in Nineve laat uitroep en sê, op las van die koning en sy groot manne, geen mens of dier, beeste of kleinvee mag aan iets proe nie, hulle mag nie wyn of water drink nie. Het 'n vrees van God oor hulle gekom. Nie diere nie, niks nie. Mag nie eet nie, mag nie drink nie. Die woord sê hulle het 'n rougewaad omgehad. Een ou wat gehoorsaam gewees het. Vers 8 kom en hy sê, maar mense en dier moet 'n rougewaad om hê en hulle moet ernstig tot God roep. Hierdie stad wat onheilig was, kom en hulle sê, hulle moet ernstig tot God roep en elkeen moet hom van sy verkeerde weg bekeer en van die onreg wat aan sy hande kleef. Hier doen hulle sommer uitreiking op hulle eie. Jy sien wanneer een persoon begin praat en die gees van Abba Vader kom en ons het dit vanmôre ook hier gehoor en jy gaan op jou knie en jy gaan lê voor Abba Vader, dan vat hy jou sonde weg. Sonder groot preachers. Sonder vreeslike ophef en banners. Het jy weggekom en sy eie geestelike banners opgesit. En hy het die mense geroep en gesê, dis wat ek aan julle wil doen. Maar ek het iemand nodig gehad om net dit te kom sê. En hulle kom en hierdie mense kom en hulle sê, maar kom ons verootmoedig ons voor die heilige God, voor Jahwe. Miskien sal hy, kyk wat sê vers 6. Wie weet of God nie sal omkeer en berou sal hê nie, sodat hy hom afwend van die gloed van sy toorn en ons nie vergaan nie. Hoe het hulle dit geweet? Want hulle het geweet, hulle het gesondig. Hulle het geweet, hulle lewe in 'n sondige plek. Dis my die mooiste storie wat hier plaasvind. Ons weet dat ons dien 'n God van sy woord. As hy gesê het, dan doen hy dit. Julle is met my. Abba Vader het klaar besluit, Nineve, weg, gaan hom wegvee. Hy het klaar besluit. So hy gaan dit doen. Maar diep in sy hart waar daar genade is, kom hy uit en hy sê, ek gaan hulle nog 'n kans gee, maar ek roep iemand. Vanmôre wil ek hierso vra, jy wat hierdie boodskap hoor, jy is dalk die een wat jou worteltjie moet lig en gaan. Waar dit ook al is, maak nie saak nie. As Abba Vader vir jou sê, lig jou wortels, gaan uit Port Nolloth toe gaan, waar ook al. Hy het 'n plan met jou. As hy vir jou binne Port Nolloth sê, ek wil hê jy moet hier bly, maar ek wil hê jy moet daar 'n ding gaan doen, dan gaan doen jy dit daar. Want hy het 'n plan, en hy kom in vers 10, en hy sê, en Jahwe het hulle werke gesien, dat hulle bekeer het van hulle verkeerde dinge. Toe het God berou gehad oor die onheil wat hy gesê het dat hy hulle sou verander, en hy het dit nie gedoen nie. Een ou se gehoorsaamheid red 'n stad. Een persoon se gehoorsaamheid red 'n gesin, 'n familie, dalk 'n kerk. As jy geroep, jy is dalk nie geroep om in 'n gemeente te gaan staan en preek nie.
Jy is dalk geroep om binne die gemeente die prediker se hande op te hou, of om te bid, of om uit te gaan en siele te gaan wen, of om ander werke te gaan doen. Wat is jou roeping? Waarvoor het Abba Vader jou geroep? Baie mense kan nie preek nie, maar dit is baie goed om boodskappe te tik. Tik dan boodskappe en stuur dit uit vir mense. En as hy jou daarvoor geroep het, en daar is dalk miskien 'n doodsvonnis oor iemand uitgespreek as gevolg van sonde wat hy mee besig is, dat Abba Vader sê, my vloek is op hom, ek het hom oorgegee in die hand van die Satan, en jy kom en jy draai hom om, en die gawe van die Heilige Gees val daar, dan word dit omgedraai oor jy wat gaan doen het wat jy moes doen. Weet jy of dit vir julle sin maak nie? En hierdie selfde Jonas sien hierdie goed gebeur. As ek begin klaarmaak en ons gaan kyk na hoofstuk 4, gaan hierdie ou uit, en Jonas was hieroor erg ontstemd, en hy het baie kwaad geword. Kan jy dit glo? Dis hoekom hy weggevlug het van Ninive af. Want hy wou gehad het, dat Jahwe moet hom platvee. Hy so lekker gekry het. Haal hulle uit. Maar Abba Vader het anders te besluit. En hier kom hierdie ou en hy sê, dit kan nie wees nie. En hy praat weer aan met Abba Vader en hy sê, maar ek het nie, en hy bid tot hom en hy sê, maar ek het nie al hierdie dinge gedoen en ek het dit nie gedink nie, en hy gaan sit en hy gaan uit en hy gaan sit op 'n heuweltjie en hy wil nou gaan kyk, hoe gaan hierdie plek vernietig word? Vat hom! Ai! Hierdie deel het baie tot my gespreek ook. Baie keer sê ons, maar Vader, vat net hierdie klomp weg. En in hoofstuk 4 vers 4, daarop sê Jahwe vir hom, het jy rede om vertoornd te wees? Het jy rede om kwaad te wees oor dit wat ek doen? Terwyl ek hier sit ek en dink, maar Jonas sit daar, hy is kwaad oor hierdie mense. En sê nou maar net, hy was aan die ander kant. Hy was aan die ontvangkant. Waar hy eers geweet het, dat hy is op pad in die verderf in. Hy is op pad oor die oordeel van Abba Vader, en die genade van God kom en hy draai hom om. Jahwe praat met my daar en hy sê vir my, het jy rede om ook toornig te wees oor ander mense? Kom verbly jy jou oor ander mense se ondergang? Het jy rede daartoe? Sê, En Jonas gaan aan die ooste kant, waar die Bybel sê, hy gaan sit, en hy maak 'n skerm daar vir hom, en hy gaan sit, en die volgende dag kom Abba Vader, en hy laat 'n wonderboom opkom, en oor Jonas, hy het nog sy genade oor Jonas. Terwyl hy daar is, kom hy, en hy gee nog vir hom 'n boom, en terwyl Jonas daar sit en murmureer, toe laat hy 'n wurm kom, en laat hy die boom steek, en die boom gaan dood, en hy laat 'n oosweer kom, en ons weet hierso in Port Nolloth vir die Rigtersveld is die ooswind baie warm is hy, en hoe baie. En hy kom en hy maak hom dood. Hy maak die boom dood. En hy kom weer en hy praat met Jonas, en hy kom praat met my en jou, en hy sê vir jou, waarom skop jy teen die prikkels? Hoekom is jy besig met hierdie goed waarmee jy besig is?
Jy is besig om te kla oor 'n boom wat ek nou doodgemaak het. Jy is besig om te kla oor dit. Maar kyk hierso, en dis die mooi ding waarmee ek gaan begin afsluit in vers 11 van hoofstuk 4. Maar ek mag Ninive, die groot stad, nie spaar nie, waarin meer as 120.000 mense is, wat nie die onderskeid tussen hulle regter en hulle linkerhand ken nie, en weet nie, en baie veel. Hy sê vir hom, jy sit en moan oor 'n boom, en hy sit 120.000 mense, wat nie weet, wat is die onderskeid tussen hulle regterhand en hulle linkerhand. Wie het hulle geskape? En Abba Vader kom praat met my en jou vandag, en hy kom sê vir my en jou vandag, hy sê, wie gee jou die reg om 'n oordeel uit te vel oor mens? Want my genade is oor hulle net so groot. Al is hulle so, as ek hier kan insit my woorde, so dom dat hulle nie onderskeid het tussen hulle linker en hulle regterhand nie. Jy moan oor 'n boom, oor 'n koelte. Waaroor sit ek en jy baie keer en beraadslaag in my lewe waarin ons bly om te sê, maar ek is nie bereid om hierdie op te offer om daai sacrifice te doen nie. Ek is nie bereid om hierso te los en daar te gaan nie. En hy sê, ek stuur jou. Gaan en gaan doen net dit wat ek vir jou sê. Doen dit. Draai om en loop. Wat doen Jona? Hy gaan sit en hy gaan kyk nog wat God wil doen. Voer jou opdrag uit, draai om en loop. En gaan kry jou volgende opdrag. Is soos delivery, 60-60. Lewer af, bless hulle, lekker eet, ry terug, kry die ander, bless die ander is. Dis wat ek en jy doen. Ek sê, ek weet nie hoekom nie, ek sê ek en jy moet 60-60 vir God wees. Gaan kry by die stoor, gaan lewer af, ry, mense is baie bly, hongerkindertjies lag, hulle lag, hier kom die pizza. Jy lewer hom af, jy gaan laai by 'n ander ou koek af. En so stuur Abba Vader jou. En dan nie gaan sit en kyk of hulle dalk die koek gaan laat val nie. Doen jou werk en draai om en loop en gaan kry iets anders en kom voer dit uit. En as Abba Vader sê sit saam met hulle en eet, dan sit jy saam met hulle en eet. Dit is sommer so bygesê is my prentjies wat ek het. Hoekom kibbel ons? Hoekom skop ons? Hoekom murmureer ons? Hoekom doen ek my eie planne? Hoekom gaan koop ek my eie kaartjies na 'n ander plek wat nie vir my bestem is nie? En ek wil dit vanmôre weer werklik daarop druk om vir jou te sê of te vra, maak jou ore oop en hoor wat Jahwe vir jou sê. Wat moet jy doen? En jy hoor, ek sê dit baie, wanneer jy 'n opdrag van Abba Vader kry, moenie dit loop en verkondig nie, want mense sal jou aftrek van dit af. Want daai oproep is nie vir hulle nie, dis vir jou. Hanna ou sou dalk nie deurgemaak het wat hy Jona deurgemaak het. Hy moes hard geval het daar, hoor. Hy vis is groot daar uit. Ek hoop die boodskap kom deur na my en jou toe om te kom sê, is ek op die plek? Nommer 1, en ek sluit af. Is ek op die plek wat God sê ek is? En as jy sê ja, die tweede vraag is, doen jy wat jy dan moet doen? Dit help nie ek is daar, en ek doen nie. Dit help nie Jona deur Ninive toe geloop, 3 dae soontoe en 3 dae terug en gehoop iets gebeur nie. Hy moes die mond oopmaak en hy moes preek. Hy moes iets sê.
Hy moes gesjamaai het. Dalk is jy op die plek, maar jy is nog nie oop om dit te doen nie. Maar ek is nie die prediker nie. Maar Jahwe het vir jou gesê, om dit te gaan doen. As ek klaar is met dit, wil ek net vir jou sê, jou gehoorsaamheid kan iemand sy lewe red. Jou ongehoorsaamheid kan sy dood veroorsaak. Watter kant is jy? Watter kant is jy? So, kom ons doen wat ons moet doen. En kom ons hoor wat ons moet hoor. As jy hierso is en as jy in Port Nolloth is of daar waar jy is en jy sê, maar ek het nog niks gekry nie, die woord sê, en hy het vir Jona gesê, gaan en ek sal vir jou sê wat jy moet sê. So dit wat jy moet doen, sy voorbereiding is klaar daar, hy sal dit in jou sê, in jou gee bedoel ek. Net wat jy moet gaan doen. Amen. Aba Vader, dankie dat ons vanmôre hierdie wonderlike deel van Jona in ons wese kan inkry en kan sê dankie dat U dit vir my gee, dat ek dit kan uitvoer. En ek wil vanmôre om verskoning vra en vra vergewe my dat ek nie U opdragte uitgevoer het en dit nog nie gedoen het nie. En dit laat my dink aan Samuel wat U hom geroep het en vir die 3de keer het hy opgestaan en hy het sy opdrag gaan uitvoer en vir Eli die boodskap gaan gee. Ek bid dat U ons 'n gees van onderskeiding sal gee, dat ons die stem sal hoor wanneer U met my praat. Ons het vanmôre die hele tyd gepraat oor gaan en gaan doen. Daar's partykeer wat U sê gaan en gaan doen dit nie. Want dis nog nie die tyd nie. So gehoorsaamheid val in 2 afdelings in my lewe. Baie keer is 'n nee ook om op gehoorsaam te wees. Moenie. Help elkeen van ons, Abba Vader, wat hierdie boodskap hoor, dat ons sal doen wat U sê ons moet doen. Voordat dit te laat is. En dat ons gaan doen net wat U sê. En ek dank U daarvoor en ek weet, U sal vanmôre U is die naprediker en U sal hierdie woord in harte laat val van mense wat sit en sê ek wonder en U sal hulle oprig en U sal 'n beroering in hulle gees bring om te sê ek sal jou uithaal en ek sal jou koop. Om dit dan te doen wat jy moet doen. En ons eer U daarvoor. Ek bid dit vanmôre in die naam van Yeshua. Amen. Amen. Baie dankie julle en ons hoop en ons glo dat die woord vanmôre werklik waar uit Abba Vader se hart uitkom en ons gee hom al die eer daarvoor.